Pragtige somer en Pasella luister graag na die seisoene, veral die een. Ja, dis tyd vir ons jaarlikse swembroek modus insetsel. Hierdie keer begin ons in die Kaapse waterfront, waar vier van ons aanbieders reg is vir modelspeel. Hierdie jaar is dit nie net julle wat bederf word by die swembroek modus nie, dis ek ook. Want ek is die enigste roos tussen drie dorings en hulle moet my soos 'n koningin behandel. Die rede is omdat mooie Minki vir ons hierdie boot gereël het. Die enigste voorwaarde is ons haar heel dag moet bedien en bederf. Maar wag 'n bietjie, want dit beteken ons gaan basies haar slawe wees. Ek weet nie of hierdie meer so 'n goeie idee is nie. Ek bedoel ouens, ek het dan my opblaasbootjie by die huis. Julle kan nie nou kop uittrek, julle gaan heel dag terugbetaal. Die Nautilus boot kan gehuur word vir partytjies, troues en ander kuiers vir tot 110 gaste, waarvan 16 kan oorslaap. Heel gepas met die dat die eerste swembroekneiging 'n boottema het. Bella, die vol swembroek is soos gewoonlik weer my gunsteling. Dis baie elegant en natuurlik gemaklik ook. Dit is baie modern met die slangvel motief. Pers is een van die grootste kleure wat deurkom en hulle speel baie slim met twee skakerings van pers. Daar's die nodige ondersteuning sonder om dit te oordoen. Want mense dink ook as jy aan een stukke dink, dan dink jy aan verskriklike opgestopte borste. Dit is nie wat ondersteuning is nie. Dit is net 'n bietjie, net om dit 'n klein bietjie meer vroulik te maak. Mens die gelei wat ek vir jou daarby gegee het met sy vloedblou streepies, pas seker nou nie heeltemal by die pers nie, maar dit is mos die lekker ding van mode om te dink jy kan 'n diere motief dra net streepies by dit. In feite as ek 'n kolletjie gehad het, ek nog vir jou kolletjie ook daarby gegee. Ek is ook mal oor die gelei want jy kan hom aantrek as jy aan tafel gaan sit, hoor 'n bikini of 'n vol kostuum en dan voel jy nie so kaal nie. Maar gepraat van aan die tafel sit, ek sien nog nie 'n bordjie kos in my hande nie. Ja, sien, daar begin dit nou. Mense sal dink met daai klein lyfie eet sy net 'n ou tomatietjie, maar eintlik het sy 'n reuse eetlus. Nou, Hanke, ek wag nie gewoonlik 'n witbroek nie, maar so by die see vir op 'n boot is dan ideaal. Papal, deel van die hele tema vir somer is die hele seiljag geïnspireerde styl wat deurkom. Al drie van julle het 'n weerval van dit aan. Jy dra die wit kortbroek wat altyd goed lyk so met 'n getande lyf. Met die gewefte belt net daai extra detail deurbring. As jy kyk na Irshad se broek, het dit daai tipiese wit en blou streep wat deurkom met daai tema net daai bietjie meer beklemtoon en om dit daai jonger, jeugdige gevoel te gee, kom daai popkleur in die bel deur, die helder oranje. En as jy kyk na wat Dieter aan het vandag, het hy nog steeds die ligte grys swembroek aan, met die gewefte belt wat weer deurkom en net om daai gemaklike gevoel te gee van somer, is die hemp wat hy aan het pink en wit check. En dis oopgeknoop gemaklik en ek kan hom vinnig uittrek en net inspring in die water. Die lang mou is ook nogal prakties vir tye waar die son net te sterk is vir jou vel. Ja, dit is altyd so. Jy kan altyd 'n klassieke check-in vat, uit jou kas uithaal en net bygooi en keer dat daai son jou net te veel brand op die dag. Om die styl af te rond is plakkies 'n moet. Kies uit 'n wye verskeidenheid en rond so jou uitrusting af. En niks stop die meisies om ook so 'n paar aan te skaf nie. Die tweede swembroekneiging is minder formeel en eksie perfeksie vir die strand of swembad. Dis 'n bonte en ja manne, die blommotiewe is ook in vir julle. Gelukkig is daar ook 'n etnies geïnspireerde motief wat trots Afrika is. Die manne lyk om lekker helder en dit is heeltemal gepas vir die somerfeestelikheid. Hierdie seisoen kan geen man somer ingaan sonder om die essensiële boardshort te dra nie. Kom met verskillende helder kleure voor en verskillende lengtes ook. Soos jy sien wat Dieter vandag aan het, is die boardshort wat op die swart basis is met die helder blompatroon bo-op dit. Maar Dieter, wil jy asseblief vir my die room aangee? Room vir ons arbeider. Die room vir my lyfie. 'n Bonus van hierdie swembroeke is dat hulle vinnig droog word en lekker gemaklik is vir diegene wat graag aktief raak in die son. Paul, soos jy kan sien wat jy vandag aan het, is die helder etniese print in geel, rooi wat regtig somerkleure is. Jy kan sien dis ook vir 'n man wat bietjie meer selfvertroue het wat daai helder klere kan dra en weet hy sal goed lyk. Ja nee, mens moet baie selfvertroue hê om hierdie broek te dra want dis so helder en ek ook 'n sonrol vir jou oë nodig. Veral in hierdie helder Kaapse son het elke man 'n goeie sonrol nodig. Soos wat jy kan sien, die Shaw dra die helder wayfarer wat nog steeds in die mode is en as jy oorgaan na sy swembroek toe, het hy die check bietjie meer konservatief maar ook in 'n korter lengte net om dit bietjie meer gemakliker te maak vir hierdie somer. So kom van die klein broekies. Ek sien dit slaan ook deur in die vroue modes hierdie jaar. Ja, die kleiner broekie is definitief, hy's kleiner as gewoonlik en ek dink dis die hele Brasiliaanse invloed. Die driehoek bikini toppie is weer groot, is maar 'n fantastiese startmaker en ek die interessante ding omtrent jou bikini vir my is, daar's verskriklik baie taai detail aan die kante hier. Oral is daar strikkies en dit maak dit nogals regtig baie vroulik. Die oorgroot sonbril is nog steeds hoog mode. Die vorm van jou sonbril is baie interessant. Dit laat mense herinner aan die ou cat's eyes wat so 'n bietjie opgaan. Dit is bietjie meer vierkantig en
Dit lyk absoluut fantasties op jou. Wel, hierdie sonbril pas perfect by my actieve lewenstyl. Ek dink hy is net reg om mee te gaan roei of volleybal te speel. Ek is nou juist lus vir daai stranduitstapie van ons. Hulle beweeg